by His Vision Gemeente. Ons vra dat u alle COVID-19 regulasies in ag sal neem en asseblief vir ons sal registreer vir elke diens wat u wil bywoon. As dit die eerste keer is by His Vision Gemeente, wil ons u graag uitnooi na ons newcomers area direk na afloop van die diens om saam met u te kuier. Gaan besoek gerus ons boekwinkel waar u 'n reeks van Christelike boeke, CD's en asook u Destiny Training handleidings kan koop. Aan die linkerkant van die auditorium het ons 'n moederskamer beskikbaar vir alle ma's en babas tot en met 12 maande. Reg langs die moederskamer is daar 'n damesbadkamer wat beskikbaar is en ingerig is vir enige voeding en versorging van die baba. Aan die regterkant van die kerk is daar 'n familiekamer vir alle ma's, pa's en kinders tot en met 3 jaar oud. Dit is reg langs die mansbadkamer geleë. Ons kinderkerk Vision Kids is geleë agter die kerk en dit is beskikbaar vir alle kinders van 3 tot en met 12 jaar oud. Indien u enige navraag het, is u meer as welkom om te gesels met enige van ons altaarwerkers of ons leierskap. Geniet die diens saam met ons. Goeiemôre familie, dames, heren, staan sommer saam met ons op. Ons is opgewonde om saam met u hier te wees vandag. En Here te loof en prys, dit is alles om rede hom. Die rede dat hy hier is, is die rede dat ons hier is. En vandag wil ons hom net loof en prys. En ek wil die skrif lees vanoggend. En wat baie bekend is in Jesaja 41, wat sê, die tweede gedeelte van vers 9 sê, ek het jou vir my uitgekies. Luister mooi. Ek het jou vir my uitgekies. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek is by jou, jy hoef nie te bekommer nie. Ek is jou God, jy hoef nie bang te wees nie. Ek sal jou help en ek sal jou sterk maak. Ek sal jou met my krag beskerm. Is dit nie wonderlik nie? Wonderlik om net weer herinner te word dat die Here kyk na ons. Hy sal ons nie begewe nie. Hy sal ons nie verlaat nie. En as ons net vanoggend kan ons minds op dit fokus, net op dit kan fokus, ons oë net rig na bo en weet, maak nie saak wat ons deurgaan nie, maak nie saak hoe die vorige jaar gelyk het nie, ons kan ons oë gerig hou op Christus met die wete dat hy na ons kyk, hy vir ons sorg, hy ons beskerm en hy ons behoed en bewaar en hy weet wat hy in store het vir een en elkeen van ons vir hierdie jaar en het is tyd dat ons net daai goal voor ons het en weet dit is waartoe ek werk en vandag is ons hier saam om Here te prys, om Here te loof vir wie hy is en wat hy gaan doen in ons lewe. Is u gereed? Halleluja. Vader, ons gee u prys, ons gee u prys, Here. Ons harte wil saam sing en juig en jubel van u goedheid, Vader. Ons wil u net dankie sê dat u in ons lewens regeer, dat u die weg, die waarheid en die lewe is. En dit sal ons vanaand, vanoggend saam verklaar. Ons weet dat u gaan weerkom. Jesus gaan weerkom, hy gaan ons kom haal. En ons gaan jubel en juig in die hemele. Net soos ons nog op die aarde is vandag, gaan ons nou juig. Ons gaan u prys, ons gaan u worship, aanbid met alles binne in ons. En ons wil net ons stemme ophef vandag. Alles wat awesome het, sal die Here loof en prys. Halleluja, kom ons gee die Here al. Amen en 'n hande klap. Dankie Jesus. O Jesus. Sing o Jesus. O Jesus. Laat my verwagting net kweek in die hart vanmôre. 'N verwagting die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom. My hart sal sing. Kom ons slap. Alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar is niemand soos hy. As hier geloof, kom ons lik ons handen saam. Lik jou handen. Oh,
almal, wie sal die volk omlei? O, dis die ruiter op die wit paard, hy kom vir jou en my. Lig jou handen na boor, sing halleluja, hier aan hom, halleluja, ons voorkom. Lief sy heilige naam. Lig jou handen na boor, sing halleluja. Kom ons loof hom. Kom loof hom o alles wat asem het. Kom prijs om die een wat oorwin en rek. Bring om hier, ons redder en hier. Sy woord is die waarheid wat hy deurstaan. Sy lig lei waar liefde en vrede gaan. Bring al die Heer, ons redder en Heer. So kom ons voor jy. Ons verheerlik nou die naam. Sing nou saam. Waar is die land? Waar is die land? Daar is geen naam mooier as die naam. Heilig is die naam, heilig is die naam. Ons sal bly saam, want die het oorwin. Kom ons juig in die hoop, tap die handen saam. Kom juig in die hoop wat ons koning bring. Ons sing nou sy naam, hy reeds oorwin. Bring om die Heer, ons redder en Heer. En ons verheer, ons verheerlik nou die naam. En sing nou saam. Waar is die land? Waar is die land? Daar is geen naam mooier as die naam. Heilig is die naam, heilig is die naam. Ons sal bly saam, want U het oorwin. Want U is groot en U is goed, en in U bloed is daar genade in elke hart, en allemaal waar tot die nade. Kom, sing het uit. Want U is groot en U is goed, en deur die bloed is daar genade vir elke hart, en allemaal waar tot die nade. Waar is die land? Waar is die land? Daar is geen naam mooier as die naam. Heilig is die naam,
heilige Sina, ons sal bly saam, die toerwerk. Halleluja, halleluja, ons loof die naam, ons loof die naam, halleluja. En ek wil even vanmorgen, voordat ons hierdie nuwe lied gaan sing, wil ek net vir jou sê, moenie vanoggend staan op wat jy sien, wat jy voel, selfs wat jy om jou ervaar, maar kom vanoggend dieper. Die Heilige Gees is hier vanoggend en hy roep, diep roep na diep vanmorgen. En hy wil hê, jy moet vanmorgen instap in geloof, en sê, Here, ek staan vandag op hier. En ek volg u vandag vir wie u is, net vir wie u is. Kom vanmorgen, kom in een ontmoeting met my. Ek is hier om met u ontmoeting te hê. Amen. So as jy nie hierdie liedjie nog ken nie, is ook hy staan uit, maar tree in vir oggend, stap in. Step in this morning. Amen. Jy gaan ons. I'm leaving the blood of Jesus. Wash as white as snow. I'm breathing the power of the gospel. So makes a broken whole. I believe that the curse of sin is broken. When they roll away that stone, I believe. As I bow for you, Lord, I will rise in confidence. I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. And no matter where I go, no matter where I've been, I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. And I believe that these walls, I believe that the walls will stop falling. When we fall down on our knees, I believe that the lady will go walking. And I'm gonna see, I believe that the gates of hell tremble. When the church begins to sing, I believe, yes, I believe, oh, I believe. As I bow before you, Lord, I will rise in confidence. I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. And no matter where I go, and no matter where I've been, I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. Sing to the daughters, sing to the sons, to every generation. Look at what the Lord has done. Sing it to the darkness, that the light has come. And sing it to the nations. Look at what the Lord has done. Sing it to the daughters. Sing it to the sons, to every generation. Look at what the Lord has done. Sing it to the darkness, that the light has come. Sing it to the nations. Look at what the Lord has done. As I bow before you, Lord, I will rise in confidence. I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. And no matter where I go, and no matter where I've been, I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. Confidence, I will see your goodness, Lord, in the light.
see your goodness, Lord, in the land I'm living in. Yes, Lord, we will see your goodness, Jesus. I will see the goodness of the Lord. Hallelujah. Your goodness is evident, Jesus. Yes, Lord. Oh, you're good. Hallelujah, hallelujah. Oh, you're good. Yes, you're good, Lord. It's your goodness. Yes, Lord. Because of your goodness, I can go forward, Lord. Yeah, I'm a song. I might look back and see distraction, yes, Lord, yes, but Lord, I will keep my eyes on you. Hallelujah. I will focus my eyes on you, Lord. Yes, Lord. And your ability, what you're able to do, Lord. I bow before you, Lord. We're able to rise in confidence because of the cross. We have confidence because of the blood that was shed. We have courage, we have bravery. And sometimes we forget or we don't feel like it. Then it's time to worship the Lord. It's time om die Here aan te gryp en aanbidding. Op hy tyd wat mens voel jy is neergedruk. O, die Here bly getrou, die Here bly goed. Ons herinner onsself daagliks aan die goedheid, o Vader. Daar waar ons voel ons is te nagekom, Here. Daar waar ons tekortkominge het, Here. Ons rig ons so op die kruis. Ons rig ons so op die bloed van Jesus wat gestort was vir ons. We have confidence. We have victory. Yes. Thank you for what you've done for us, Jesus. Thank you for what you've done for us. Yes, net goed. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I when we did.
declare it, we will see it. Open our eyes to see you are faithful, Lord. Oh, you're always there for me. You always come through. You always make a way. Just take a moment and focus on Him. Close your eyes and focus on Him. Adore Him right now. Revere Him for what He has done. And thank Him in advance for His faithfulness. Thank Him in advance for whatever you're trusting Him for. And now again, when we sing this, we sing it in victory. Declare the faithfulness of God. He never changes. He always stays the same. People might change. People change their minds, but God does not. He knows the way He feels about you. And He's faithful to every single promise that He has made. Sing to Him. Great is Thy faithfulness. Great is Thy faithfulness, morning by morning, new mercies I see. All I have needed Thy hand hath provided.
Jesus, een groot lofoffer. Gee hom al die prijs. Niks is by hom onmoontlik nie. Bybel sê, niks is te groot of te klein nie. Nothing is too hard for the Lord. Vader, ons eer die vanoggend vir die soete, sagte teenwoordigheid soos 'n laat lente reën. Dankie Here dat die elke kamer van elke hart deur week met die teenwoordigheid. Elke harde plek, selfs plekke van seer, kom aanraak en genees. Kom deur week ons met die liefde. Na die volmaakte liefde van Jesus. Alle ketangs van vrees breek en uitdryf in die naam van Jesus. Ons eer U, Here, vir die grote naam wat soos 'n banier is oor hierdie vertrek.
Die naam is 'n banier oor elke familie, oor elke man en vrou, seun en dogter. Regverdige hardloop in die naam en vind beskutting. Soos die psalmdigter sê, you are my help in present danger. You are my refuge. U is my rots, my toevlug. My skild, my panser. Gee prys, o Vader. Dankie dat U ons verkoop vandag. Dankie dat U ons 'n oor gee om te hoor. Hart om te ontvang, verlig toe van verstand, hoe kosbaar Heilige Gees. Wil U uitnooi, hef U hande op. Strek je handen op als je vol samen met mij net als een geloofsteken en sê, kom Heilige Gees. Nooi om in, kom Heilige Gees. Kom met al die volheid. Kom met al die kraag. Leer mij van die waarheid. Leer mij van die seën. O, kom het trooster, ons helper, Here. Kracht van God in Jezus. Loof U. Sê vir U dankie, Vader. Voor de tafel wat U voorbereid. Dat een feestmaal kan geniet. Wat U voor ons voorbereid. Ons praat die ding in die almachtige naam van Jezus. Amen. Kom ons gee die Here lof eer. Halleluja. Jy kan die sitplekke neem en baie, baie dankie. Kom ons gee die muziekspan een groot hand. En dan ook, ons is so bevoorreg om wonderlijke mense Rian daar achter te hê. Hulle doen een wonderlijke werk met die klankvermenging en alles. Ons kan hoor op die sociale media ook. Het is regtig fantastisch die kwaliteit. Ons eer die Here daarvoor. Dinge gebeur net automatisch en dat is baie harde werk en toewijding en concentratie wat gepaard gaan. Mee dit, net in je microfoon. Bajo, baie dankie. Daar is sy. 2022, wonderlik. Ons gaan herlanceer, relaunch. Halleluja. Hier het my 'n beeld gewys in die tyd van afsondering oor December. En dit... Hulle Here kan partykeer maar deur die TV ook met jou praat, nie waar nie. Tel a vision. Ek hoop dit is die regte vision. Television, television. En ek kyk 'n program van SpaceX en hoe hulle van Cape Canaveral van dieselfde launching pad af van Neil Armstrong en al die honderde astronauts al opgegaan het. Kyk ek hoe hulle iets niets lanceer van hy selfde launching pad af. En hoe SpaceX een Tesla in een rocket sit en hoe hulle een top of a range sports Tesla lanceer en die Tesla orbit rondom die aarde met sy radio aan wat liedjie speel. Ek weet nie waar kry liedjies vandaan nie, is ek op sy harde waar. Is dit nie fenomenaal nie? Dat hulle Karel in die ruimte kan sit, en hoe hulle, Renier sal jou beter kan vertel, en hy bestudeer die goed, maar hoe hulle gewone burgerlike civilians opgestuur het vir 3 dae, wat hulle rondom die planeet aarde wentel, en dan bring hulle terug, is dit nie fenomenaal nie, en die Here sê vir my, kyk mooi, dit is dieselfde ou geroeste torings, met dieselfde protokol, dieselfde beginsels, maar die metodes en die wysheid verskil. En die Here sê, let op, hy sê, I'm going to relaunch. Hy sê, moet dan iemand na jou hart kyk, of na jou leven kyk, of na jou familie kyk, of selfs na jou kerk of gemeente kyk, en sê, same old, same old. Same old from the outside, but not from the inside. God is about to relaunch. He's about to give us things that eyes has not seen. Dinge wat oor nie gesien het nie, wat oor nie gehoor het nie, wat in die harte van mense nie opgekom het nie, gaan God openbaar in hierdie laaste tyd. En die Here het vir my woord gegee, en die Here sê vir my jaar 2022, en ek weet dat is baie profesie uit, maar een ding wat ek kan sê in hierdie kerk, ons sê nie elke tweede dag so sê die Here nie, maar wanneer ons sê so sê die Here, skryf het maar neer. Skryf het maar neer.
2022 is een jaar waar los eente bij elkaar gaan komen. Jullie gaan al die losstringen bij elkaar trekken. 2022 is een jaar waar die Heere wijs, met een groot puzzelstuk en dan stukjes wat net hangende is. Je weet, en toe ek nou die dag met my skoonma was, ek dink hulle was bezig om 2000 stuk puzzel te bouwen. Man, daai goed is bo my verstand. Ek kan nie dink dat iemand my tyd kan spandeer om baie goed by mekaar te wil sit nie. Maar in elk geval, al die kleren lyk net dieselfde. Ek weet nie hoe gaan hulle by die by die einde kom van die hele ding nie. Maar het so ver al gekom en hierdie paar stukjes, maar jy kan nog die hele prentjie sien nie. En die Heere sê vir my, daar is soveel van julle, daar is los puzzelstukjes en jy het een gedeelte van een visie. En jy moet net vir jouself sê, ek ken die hele prentjie nie, want die Heere sê, ek gaan elke los puzzelstukje in jou leven in plekken laat glijn. Eerskielik gaan jy die breë prentjie sien, jy gaan die groot visie sien, jy gaan die groot plan, die coöperatieve plan van God sien, en jy gaan berusting kry. Want baie maal, kyk ons een manne van God, en ons kyk na geestelike leiers, wat gelei word die Heilige Geest, en dit lyk as hulle bezig is met onsinnigheid, maar God is bezig om sy kerk te stuur in die richting, bo ons verstand, wat ons verstand in boe gaan, bo die vlak van ons redenaties of vorige ondervindings, want God is bezig om sy kerk in een nieuwe dimensie in te lei, in een dimensie wat hy nog nooit voor gereed was nie, nie een handelinge dimensie nie, baie mense verlang terug na handelinge, handelinge was die Baba kerk, en glo my, handelinge het nie net wonders en tekens gehad, en die handelinge kerk, as jy het bestudeer, het baie politiek en baie probleme gehad, baie kerkskeringe gehad, baie trane gestort, ek moet daaruit gemeentelede sommer doodgeval, as hulle volle tiende gee nie, hulle het begrafenis gehou vir ongehoorsaam is. Dit was een rowwe kerk. Ons is deel van die volwassen kerk van Christus. En die Bybel sê, die is die skepping roep met rykhaalse verlange vir die openbaarmaking van die seuns van God. Die Afrikaans 53 sê, vir die openbaarmaking vir die kinders van God. Maar die woordjie kinders beteken hios, hulle wat volwassen is in Christus. Die skepping roep met reikhalsende verlange, en hulle is op soek om met reikhalsende verlange, een man sê, een nacht is vol strys met uitgerekte nekke, wat uitkyk vir die seuns van God, nie wat die dui op geslag nie, maar volwassenheid in die Here, wat die skepping moet kom verloos, wat hierdie eindtyd heerlikheid beginne bekend maak, en dis nie die man van die uur deur die Here gestuur nie, dis die kerk van Jesus, dis die liggaam van Jesus, dis u en ek, en daarom in hierdie uur, doen ek een beroep op die hele kerk, en ek bedien nie net en spreek net vir hierdie gehoor of hierdie gemeente, en daar is soveel gemeentes wat geconnecteer is met ons, en as een jong apostel van die Here, wil ek vir u sê, as jy al ooit een begeerte gehad het na Godse teenwoordigheid, ek praat sy gemanifesteerde teenwoordigheid, een tastbare teenwoordigheid, om sensitief te wees vir die Heilige Gees, om sy stem te kan hoor, om die gawe te ontwikkel in jou, deur die vermoë van die Heilige Gees, om sy stem te kan herken, is dit 'n tyd soos hierdie. Ons kon voorheen, met bietjie stil brood regkom, maar Jesus sê, gee ons vandag ons daaglikse brood, en ek praat nie van jou pap en jou ouds op tafel nie, ek praat van 'n hoorbare stem van die Heilige Gees, een woord elke dag, een plan van God elke dag, daar is so'n onsensitiviteit, en jy kan kyk in Job se lewe, as jy self net oorgee aan hoor sê, en jy hoor nie God, en dan die hoor sê is bevestiging van wat jy gehoor het nie, is dit nie, is God se orde nie in plek nie, ek sê dit weer, as jy leef van hoor sê, en jy hoor nie van God, en laat die wat sê wat God vir jou sê nie, nou dat tussen 2 of 3 getuies sy elke woord vaststaan nie, is God sy orde nie vast in jou leven nie. Job het 3 vriende gehad, en hy 3 vriende het prachtige godsdienstige uitsprake gemaakt, maar hy uitspraak het baie vrees in sy hart verwek. As hy die woord van die Here lees, dan is het belangrijk om te onderskui wie praat. Ek weet as die woord van die Here, God het om aan mekaar gesit, die hele skrif is deur God ingegee, en as there's no useless information in the Bible, maar dis nie uit God wat praat in die Bybel nie, mense praat ook in die Bybel,
En ons moet leren om die skrifte recht te onderskei. Elke ding wat Job sy drie vrienden sê oor wie God is en wat sy karakter is, is nie waar nie. Want God self het vir Job gesê, jou drie vrienden het vals van my by jou gespreek. Nat Job vir hulle moes offers bring. Maar Job kom in 2 Job 42 en hy sê, Here, ek het van hoor sê van die gehoor, maar nou sien my oor u. Nou weet ek, geen plan is vir jou onmoontlik. En hy begin homself bekeer en van die plek wat sy hart begin het draai in die regte richting, sy oor en sy hart draai en terug na die hart van God toe, want diep roep na diep. Sê vers 10, Job 42 vers 10, en die Heere het Job sy lot verander. Halleluja. En die Heere God geef vir Job dubbel terug van wat hy verloor het. 7000 osse verloor, eersklik 14000. Verstaan nie wat ek sê. En waar was die sleutel? Een indirekte of een direkte ontmoeting met God. Een direkte ontmoeting met een levende God. Een ontmoeting met sy gees. By een plek van intimiteit om sy stem te kan herken. Baie mense het een gebrek om te spreek met gesag en te spreek. We struggle to speak with great boldness because we struggle to hear. Uit die volheid van die hart sal die mond van oorloop. En as jy jou dagelikse brood ontvang van die Here, daai woord is soos en daai lewende waters wat jy van drink. Jesus sê self, dis soos 'n fontein van lewende waters wat opspring. In other words, you cannot contain it, you need to release it. Whatsoever you receive, you need to release. Die teken dat jy ontvang het, is die teken dat jy wil gee. En ek wil nie van julle allemaal pastore maak nie, maar oor jou besigheid, en oor jou finansies, en oor jou werksplek, en oor jou kinders, is het tyd om te sê, so sê die Here, en dit staan geskrywe. Nie net uit hoor sê nie, maar uit een persoonlijke plek van intimiteit, wat beteken intimacy, met die Heilige Gees. En die Heere wil ons harte voorbereid daarop. Baie maal het ons, ek sien in die gemeentes, een weersin in die gawes, wat my bedroef, een weersin, die meeste kritiek wat ek al gekry het, is die kritiek oor tale en uitleg van tale. Ek wil sê, moet nie die Heilige Gees van God bedroef nie. Moet nie die Gees van God blus nie. Let God be God. Alles wat ek en jy nie met ons verstand kan uitwerk, jy kan ons nie sê, dis nie God nie. Selfs Einstein het gesê, alle dinge wat jy met jou verstand kan uitwerk, val onder menslike wysheid. Maar alles wat die verstand nie kan bevat nie, everything that your mind cannot comprehend, that is God. Wie van julle werk met een mikrogolf woon? Wie van julle kook die eiers in die pap? Nou weet jy precies hoe werk die ding. Nee, jy weet het hy werk. Jy hoef jy alles te weet, hoe werk dit nie? Jy moet net weet, God werk. God se gees werk, bo die vlak van jou intellect. You cannot put the Holy Spirit in a box. If you put him in a box, he will leave a box, you will have an empty box. Die Heilige Gees is 'n persoon. Hy is deel van die drie eenheid. Hy is soveel God as wat Jesus God is. En Jesus is soveel God soos wat Vader God is. As ek aan God denk, dan sal ek het uitbeeld as Jesus is die gesig, is sy gesig. Maar as jy hom sien, sien jy die Vader is jy hart, maar die Gees van God is sy teenwoordigheid. Daarom kom ek nie vir julle in menslike wysheid vandag nie. Ek voel ek het 'n woord in my gees van die Here. Ek kom in die naam van die Vader, die Seun, in die naam van Jesus Christus, deur die krag van sy Heilige Gees. Om vir elke jong man en vrou te sê, dis die belofte, in die laaste dag sal ek my gees oor alle vlees uitgiet. Hierdie ding dat ons programme
En ek sê nie noodwendig hierdie gemeente nie, ek sê nie aan noodwendig een spesifieke gemeente nie, maar in die breë kerk, as mense so bang vir die salwing van die Here, as die salwing van die Here regtig moet werk, sal die meeste mense weghardloop, want die gedagtes van hulle hart gaan in die lig kom. Wanneer God se lig skyn, is dit nie daar om jou af te breek nie, is daar om jou te herstel. God loves you more than he loves your ego. Daarom sê die woord, die een wat om verneder om my krag te gaan, om sal ek oplig en verhef. En ek wil weet, jy aandag terugbring met die feit, onthou altyd die Heilige Gees as 'n persoon. Paulus sê, en ek het dit net of hier gesê, Efesiërs 4, sê, do not grieve the Holy Spirit. Efesiërs 4 vers 29 tot 31, do not grieve the Holy Spirit. Aan een plek in Thessalonicense sê, moet hom nie blus nie. Moet hom nie blus nie. As die gawes van die Heilige Gees werk, wat alles bonatuurlike gawes is, moet nie al sit en dit kritiseer nie. Dit blus en dit iets sadens wou die Spirit. Dit bedroef die Heilige Gees. En ons roof God, want hy selfde gees wat iemand die voor aanraak, en neerval op hulle aangesig voor die teenwoordigheid van die Here en gewas word met sy liefde, sy krag as gevolg van die offer van sy bloed, is dieselfde bloed wat gestort is vir u, en buite daai offer is al vir jou geen ander offer wat jou kan red. Ek het so boere profeet oom altyd gesê, hy sê, moenie van God jou vyand maak. Ek sal dit nie so rof sê nie, maar moet nie die salwing van jou lewe afsny nie, weens ongeloof nie. Hebreërs 3 sê die skrif, as hy die oplossing, of die opsomming van Hebreërs 3, hy sê, omdat hulle hart verhard het, die dag toe hulle my stem gehoor het, het ek by myself gesweer, hulle sal nie in my rus kan ingaan nie. In 1 Korintiërs 10 sê hulle, dat 23.000 elke dag gesterf in die woestyn, want die verderwer het kom stilslag en verwoes. Nie God nie, die verderwer het kom stilslag en verwoes. Soos in Job se tyd, en die verderwer, die duivel, het kom stilslag en verwoes. En ek sien baie chaos in mense se lewens. Maar as ek objektief na hulle lewe kyk, en ek begin oor daai spesifieke situasie bid, dan sien ek hoe die Gees van God geblus word. Hoe die Gees van God altyd bedroef word. Hoe ons altyd die Heilige Gees gebruik as 'n spaarwiel en nie stuurwiel nie. Ons het 'n gewoonte van as die moeilikheid kom, dan wil ons ewe skielik sommer weer gedoop word en sommer weer dien, sommer weer daai en sommer weer daai. Maar so vinnig as wat die deurbraak en die seëninge kom, vat ons die Heilige Gees, daai spaarwiel af en ons sit hom weer agter in die kar. En sê, laat ek die stuurwiel vat. Is dit nie waar nie? Wie van die rij hierdie smart karre met die din Marie biscuitswiele? Wel, ek het so Mercedes gery, en ek maak die kattebak op, en ek sien, maar jy is nie eens een spaarwiel nie, en ek ry Mercedes toe, en ek vat die ouwens aan, en ek sê, maar Nyslande, ek sê, jy wil jy het my spaarwiel gesteel, en sê, my meneer, hierdie kar het die spaarwiel nie. Hy het run flat tires, want hy moer nie. Dit soveel weet ek van spaarwiele af. Want baie maal gebruik ons die Gees van God. Ons wil om soos een spaarwieletjie gebruik. Jy weet, as die moeilikheid kom, haal jou din Marie biscuitwieletjie op, jy sit hom aan. En die oomblik as jy in die moeilikheid is, dan sê jy terug daar. Hy wil nie jou spaarwiel wees, hy wil jou stuurwiel wees. Sonder om moet die kar nie kan ry nie. Jy moet om nie kan draai nie. In Him we live, we move, we have our being. Halleluja. Jesus sê in Johannes 14 vers 12 is al mooi skrif, hy sê, en julle sal die werke doen wat ek gedoen het, en nog groter werke as dit. Waarom? Hy sê, omdat ek na my Vader gaan. Waar is Jesus nou? Aan die regterhand van die Vader, en hy doen voorspraak vir die openbaring van die heerlikheid. Dieselfde Heilige Gees wat Jesus gevul het die dag van sy doop, is dieselfde Gees van God wat ons vul
Die woord sê, met betrekking tot Jezus, ja, Handelingen 10 vers 38 sê, met betrekking tot die Heere Jezus Christus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met kracht, en hoe hy deur die Gees gegaan het en goed gedoen het aan allemaal, en allemaal vrygemaak het wat onder die mag van die duivel was. Dieselfde salwing in Jezus is dieselfde salwing in ons. Dieselfde Heilige Gees. Ek wil jy uitnooi, luister, moenie dat godsdienstige vooropgestelde idee is jou roof van wat God vir jou kan doen nie. Ek wil jy ietsie sê, as die Heere jou regte gryp, ga jy vir 3 dae plus nie uit jou bed het kan opstaan nie. Moenie hier geïntimideerd word as iemand onder die Gees val nie. Ek wil sê, sy liefde is bietjie groter as een mensenliefde, en een mensenliefde kan alle mensen knie lam maak. Ek het die kracht van God beleef in my lewe. Ek onthou toe ek een jong man was en ek moes die sportindustrie trek me in die kant en die geeswerkinge trek me in die kant. Wel, kyk nou wie het gewen. Ek onthou in my koshuiskamer as een jong student, een jong laaitiekie man. Die Heere Jezus aan my verskyn en sy gees my aangeraak. Ek sê vir julle, ek was vir 3 dae na die kamer, ek kon skaars by die toilet uitkom, ek het gekruip toilet, weens die kracht van God in Jezus. In die Oud Testament, in 2 Kronieke 7 vers 14, toe die gees van God, hy heerlijke, hy salving, wat nie eens in hulle was, het was uit op hulle, toe dat die tempel vol, die Shekinah glory van God, die Bijbel sê, kon 120 priesters nie staan op hulle voete, om dienswerk te doen nie, maar Pinkster het 120 weer gewag. En die Bijbel sê, was ons mens wat dronk was, want hy salving was nie net op hulle nie, maar nou in hulle. As dit so een heerlijkheid was, wat Paulus sê, it's a fading glory. Dis een heerlijkheid wat stadig maar seker kwyn. As dit so groot was in die Oud Testament, hoeveel te meer is het nie in hierdie testament met beter beloftes deur die bloed van Jezus nie. Daai tempel was voorbereid deur bok en stier en bulle se bloed. Hierdie tempel is voorbereid deur Jezus se bloed. Die bloed van Jezus wat jou die kapasiteit gee vir die volheid van sy heerlijkheid. Die bloed van Jezus. En daarom as iemand teen die gees van die Heilige Gees praat, en teen sy werkinge praat, praat jy teen die bloed van Jezus. Die Bijbel sê, we can enter this ever fresh new living way. We can enter the Holy of Holies and have intimacy with Him through the blood of Jesus Christ. Hebreërs 10 vers 19 en 20. Jy kan ingaan, jy kan aan sy tafel sit. Jy kan sy stem hoor, as gevolg van die bloed van Jezus. Halleluja. So Jezus het gesê, luister, julle sal werke doen, en ek doen nog groter werke doen, want ek kan my Vader gaan. Hy sê, maar ek sal, vers 16, hy sê, ek sal bid na die Vader, en ek sal vir jou een ander trooster stuur, en hy sal met julle wees vir ewig, as jy nooit begewe, nooit verlaat, die vers 17 sê, hy sê, want hy is die gees van die waarheid, die Heilige Gees. Jesus sê, ek doen voorspraak, stuur vir julle ander trooster, die Heilige Gees. Halleluja. Hy sê, hy is die gees van die waarheid, hy sê, in die hele waarheid lei, hy sê, nooit begewe, nooit verlaat nie. En dan sê vers 17, maar hy sal by julle wees, en hy sal in julle wees. Allemaal sê, by my en in my. Sê Heilige Gees is by my, en hy lei my, en hy is in my, en hy verkoop my. Maar Handeling 1:8 sê, jy sal krag ontvang, wanneer Heilige Gees op jou kom. Halleluja, en jy sal my getuie wees, van Judea, Samaria, tot die uithoeke van die aarde, van Rustenburg, tot Koster, tot in Kairo. Halleluja, kom aan iemand,
Sê saam my, hy's back. Kom aan iemand. En laat ek jou iets sê, laat jou nie net na berge van bergpieke van heerlikheid en lekker kry nie. Hy lei jou uit bergpieke uit deur die valleie ook. Halleluja, dieselfde God van die vallei is dieselfde God van die bergpieke. Embrace your grind. Ag, dit louter vreugde is Jakobus 1, wanneer jy in allerhande versoekings kom en toetsinge kom. Want die Heilige Gees werk nie net jou pad uit, hy werk die proces in jou uit. God is not the God of a moment of event, he's a God of a process. You need to embrace the process. Hallelujah. Sy is by my en hy lei my. Hallelujah. Jy sien ons groen weival in water gerus is, hy sê hy lei jou nade toe. Nou vandat hy jou begin lei, totdat jy daardeur stap, is 'n paar valleie. En die oomblik as jy deur die valleie gaan, sê maar waar is die groen weivelde? Dis Israel, het God ons woestijn toe gebring ons te laat sterf, kan hy 'n tafel dek in die woestijn? En so het hulle God versoek, deur hulle ongeloof. Sy is by my, en hy lei my. Sy deur die hele 2022. Halleluja, sê sy woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Halleluja, kom ons vat weer hy woord, sê ek rig mylpale op, ek maak padwysers by mekaar en ek let op die pad waar die Here my lei. Halleluja, ek weet God het vir julle groot dinge, net vir 'n oomblik, dink net in die laaste 6 maande hoe die Here bonatuurlik jou familie by mekaar gehou het, hoe goed waarvoor jy hom vertrou het, net bonatuurlik in plek geval het, because God, Jesus Christ is your shepherd by the power of his Holy Spirit, and you shall not want. Halleluja, sy is by my, en hy lei my, hy is die prins van vrede, hy is in my, en hy verkoop my siel, maar hy maak ook my hoof vet met olie, hy is in jou, en hy vul jou, hy is by jou, en hy lei jou, hy is in jou, en hy vul jou, maar hy raak vaardig oor jou, en hy bedien deur jou, hy bekrachtig jou. Halleluja, Zacharia 4 vers 6 sê, dis nie deur krag of deur geweld nie, maar is deur my gees, spreek die Here. En teendeel, hy skrif begin in Zacharia 4 vers 6, hy sê, wie is jou een berg wat voor die uitgesoektes van die Here staan? Wie is jou een berg wat voor Zerubabel staan? Hy sê, dis nie deur krag of deur geweld nie, maar is deur my gees, spreek die Here. En wil ek het in vandagse konteks vat, wie is jou een uitdaging wat dier die bloedgewaste kinders van Christus Jesus staan? Dis nie dier krag of geweld nie, is dier jou plannetjies en 'n brug en 'n boot, dier Jordaan en dier die Rooi See nie. Dis nie dier krag of geweld nie. Dis dier my gees, spreek die Here. Hierdie jaar 2022 is die jaar waar die kerk van die Here dier die Heilige Gees self gelei en geleer gaan word, elke gelowige hoe om die salwing van die Heilige Gees te herken en in die salwing te begin vloei en die salwing te begin spreek en die salwing oor te gee en afhanklikheid begin verklaar onder die salwende krag van die Heilige Gees. Ek verklaar het oor julle, in jou oggend samekoms 5:30 vir 21 dae het ons 'n tyd van vasting, maar het gaan nie net daar stop nie. Dit gaan 'n nuwe werk in jou hart bring. God gee jou 'n nuwe hart. Esegiel verklaar hy sê, I will remove your heart from straw of stone and I will give you my heart, says the Lord. And my spirit, I will put my spirit within you and my Holy Spirit will cause you to walk in my statutes. Halleluja, dis die krag van die Heilige Gees. Wie weet, hy vul bonatuurlik en hy lei bonatuurlik. My gebed is dat julle net sal kan sien, want jy sien die Here werk partymaal die grootste werke om ons, maar ons besef nie eers wat se werke was dit nie. Die Here doen partykeer wonders en tekens in jou lewe en jy herken nie eers die wonders en tekens. Toe Jesus die 5 brode, die 5 brode en is dit 5 brode en 2 visse, nê? 5 loaves and 2 fishes. Toe hy dit breek en hy voer daai duisende mense
Die Bijbel sê, die mens het eers gewis, dit was een wonderwerk. Ek bid dat die kerk van die Here een awakening sal kry. En mense, hoor nooit van my. Dis die tyd waar die bok en die skape van mekaar geskei word. Moenie in 'n illusie leef nie. Ek sê, God haal sy ware kerk uit die godsdienstige kerk. Die Bybel sê in Johannes 10 vers 4 sê, hy sê, my skape volg geen ander stem nie, want my skape, sê Jesus, volg my stem, want hulle ken my stem. Die grootste teken in die tyd, die verskil tussen bokke en skape is dit, behalwe om die wil van die Vader te doen, en die wil van die Vader lief te hê. Die grootste teken en skeidslyn tussen bok en skaap is die wat sy stem kan hoor en die wat sy stem nie kan hoor nie. Ek praat nou die dag met 'n pastoor. Ek praat met 'n pastoor wat hulle noem het 'n sabbatical. Ek weet nie wat noem ek het nie, maar ek het 'n ander siening oor die goed. En vol frustrasie, want hy het hierdie invloei, want die roeping van God is onberoudelik. Onberoudelik. Die roeping bly roep. Ek sê daar's 'n roeping, 'n roeping bly roep. En Efesiërs 4 praat hy met die hele gemeente en hy sê, ag jy jou roeping, kosbaar in die oë van die Here. Ag dit waardig. 'N roeping roep. Hy's vol frustrasie, hy sê, Frans, wat moet ek doen? Hy sê, ek word wakker met woord, ek het vergeet of mense bediende, maar ek het niemand nie. Ek sê, get off your blessed assurance and get to the people. En gaan lê jou hand op die siekes, gaan drijf die duivels uit, gaan reinig die melaatses, en gaan kondig die jubeljaar van die Here aan. Halleluja! Jy sien, baie van ons wacht vir een engel van die Here om te verskyn in die hemel, om die evangelie te verkondig. Maar Jesus het ons gesê, gaan jen en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy het het klaar gesê. Die mandaat is vir jou gegee. Sien die roeping roep, daarom sê Openbaring, die wat die oor het hoor, wie van jy het al Openbaring gelees, jy hoef nie alles van die draak en die slang en alles te verstaan nie, maar een ding wat jy moet verstaan vandag is, hy sê, die wat te oor het, hoor, die wat te oor het, hoor, die wat te oor het, hoor, wat die Gees van die Here sê, weet jy hoekom sê dit, want is hy die skape wat gaan kan hoor, die bokke gaan nie hoor nie, en ek sê vir julle, baie mense in die kerkwereld, wat sê, Here, Here, maar wat nog nie wedergebore is nie. As jy in 'n McDonald's werk, is jy nie 'n cheeseburger nie. As jy in 'n garage slaap, is jy nie 'n Ferrari nie. As jy in die kerk sit, beteken nie jy is 'n kind van God nie. Die Bybel sê aan elkeen wat hom aangeneem het, aan hulle gee die mag om kinders van God genoem te word. En hoekom spreek ek het so uit? Want deesdae noem hulle dit wat ek nou sê haatspraak. Ek sê vir jou, Jesus is die enigste weg na die Vader. Hy is die naam, by elke ander naam. Hy is die enigste offer, wat hier een levende God voorberei is, vir die ganse wens in die mensdom, so dat elkeen wat glo in hom, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Dis het hy wat jou kan verklaar, as een tempel van die Heilige Gees. Hy het nie gekom om vir jou goeie mens te maak nie, hy het jou gekom om sy tempel te maak. Jy is sy woonplek. You are his dwelling place. You are his dwelling place. Halleluja. En ek gaan een geestelike koeis en spene knip nou. Dis wat Jesus bedoel het, wat hy gesê het, ek gaan na my Vader toe, om vir julle plek voor te brei, want in my Vader se huis, jy is die huis van die Here, is daar baie wonings. Ach, vat het as jy kan. Ons moet hier godsdienstige eskatologie ook mee begin deel. Want het stop die kerk om in sy volheid in te gaan. En te sê, Here, soos Paulus, ek gryp na dit waarvoor u my gegryp het. Halleluja. Pastor Mephaz, I have nothing else left but the anointing of the Holy Spirit.
Al val het 10,000 aan my linkerkant, 10,000 aan my rechterkant, na my toe sal het nie aankom nie, want hy is my skild en hy is my panser. Sam my God loop ons een bendestorm, sam met ons God spring ons oor een muur. Waarom sal die kerk wil compromis met die bonatuurlijke krachtveld van die Heilige Geest, as dit alles wat die enigste ding is wat ons in elk geval kan deurdra? Halleluja. O, ouch, ek weet eers wat om te sê nie. Sy is by my en hy lei my. Hy is in my en hy vul my. En raak vaardig oor my en hy bekrachtig my. Johannes 14 vers 26 sê Jesus sê, ek stuur julle die ander trooster, die Heilige Gees wat van my Vader in my naam na julle sal kom. Wat is die naam van die Heilige Gees? Nie Heilige Gees. Jy kan praat van die Heilige Gees, soos ons praat van die Here Jesus. Dit is nie een fout nie, want sy naam is Jesus. Halleluja. Wat is die naam van die Vader? Ek is Francis Senior, Francis Junior is, nou die Vader en die Seun is een. Jesus sê, as jy my sien, sien jy my Vader. Wat is die Vader sy naam? Behalwe die Hebreeuwse naam vir God, want is God in sy volheid, is Yahweh en Elohim. Elohim beteken the ultimate act of power. He's not powerful, he is the definition, explanation of all power. Jesus, I hear people pray in the name of Jesus, you know, in the mighty name of Jesus. He's not mighty, he's almighty. It's the almighty name of Jesus Christ. Halleluja. Amen. Halleluja. Ek wil u bemoedig. Jesus sê, as hy kom, hy is van die Vader, hy is in my naam, en hy sê, ek sê jou alles leer, en ek sê jou herinner in alles wat ek vir jou sê. Sê sal my, en hy sal my leer. Skryf het neer as jy jou boekie het, 1 Johannes 2 vers 20, jylle die salving van Heilige Geest, salving van Jesus, en jylle weet het, al te goed. Vers 27 sê, en hierdie salving sal jou aangaande alles leer, geen niemand anders het nodig om jou te leer, in context van geen vlees kan jou leer nie, net salving leer salving. Maar as ek jou leer, moet dit nie uit godsdienst uit wees nie, of hoorsie wees nie, dit moet uit intimiteit uit wees. Die salving in my is besig om jou te leer. Die skrif beteken nie, en is die salving wat jou leer, aangaande alles van God, en jy het nooit nodig dat niemand jou leer nie. Dit beteken nie, jy moet nie teachable wees nie. Dit beteken, as jy geleer word, maak seker, dit is die salving wat lering gee. En die salving werk deur mense. Wie sê hulle leer iets vandag? Amen. Halleluja. Ek wil vanavond aangaan, ek gaan vanavond aan met impartation celebration, en iemand kom. Jy man en vrou van God wil kom, it's time to step out and step into the anointing, it's time to step into your calling. Ons is klaar kerk gespeel, die hierglaas het leeg geloop. Die Heere wil vir jou by die hand vat, en hy wil vir jou persoonlijke dinge wys. Want is die salving, Jesus sê die Heilige Geest gaan kom, en hy sê, dan gaan daar alles leer, hy sê jou leer, en hy sê, herinner aan alles wat ek vir jou sê, luister, as God vir jou woord sê, is dit die intellectuele ding nie, ek praat hier vandag met jou intellect nie, ek praat met jou hart. Het jy geweet die reen, verstaan die hart van die saad, en die saad verstaan die taal van die reen. Deep call unto deep. Halleluja. En daarom kan ons die kerk nie heeltyd so shallow hou. En sondagskool piknik storiekies hou op 'n sondag, en nooit by vaste spys uitkom nie. Paulus sê, ons behoort allemaal al leermeesters te wees. Hy sê, maar ons het nog 'n behoefte aan melkkos. Want ons is nie volwassen in die woord van gerechtigheid nie. Maar ons is nie volwassen in ons ware identiteit in Jesus nie. En ons volwassenheid daarvan nie.
Hy sê, daarom kan ons dit toch nie vat nie, ons wil verstik. Ek sê die kerk deesdae, hulle kan nie 20 minute God, ek praat van volwassenes. My ouma het 3-4 ure dag gebid, en voor die Here geween. Wanneer ons regte intersessie doen, bid ons deur die nag, 6-7 ure. Ek gemiddelde Christene kan nie 0.5 uur bid nie, as hulle asems uit. Let me tell you, we are about to relaunch our prayer lives. Kan ek 'n amen kry daar? I'm going to relaunch our prayer lives. Hallelujah. My persoonlike gebedslewe, I'm going to relaunch it. Ek gaan dit herlanseer, want die gebed van die regverdige dra groot krag. It makes tremendous power available. If you are lacking God's power, it's because of a lack of prayer. The prayer of a righteous makes tremendous power available. Dis die skakelaar wat die ligte aansit. Die krag is daar. Die Eskom van die hemele bring sy deel. En kom ek glo vir my, hy kan nie uit krag uit hardloop nie, want dit is dynamis krag. Maar jou gebedslewe is die skakelaar. Jy moet dit aanskakel. Jy moet dit inplak. Anders gaan jy dit nie maak nie. Halleluja. Amen. Wie van julle sê, ek wil die losstukke sien by mekaar kom? As God met jou praat, die Heilige Gees sal jou herinner. As jy 'n droom droom, en jy wonder is dit van die Here of nie, as hy droom by jou bly, moet jy weet, is die Heilige Gees wat jou herinner. Dan moet jy begin bid oor hy droom. As jy 'n woord kry, man, elke tweede week, laas week, te stuur iemand weer vir my so'n boodskap, wat die, hulle sê die Here sê, maar ek sê vir julle, die Here sê niks. Wais, wat sê the Lord ain't saying nothing. Ja, as iemand vir my kom, en hy sê, so sê die Here, die Bybel sê, nie veroordeel die profesie, maar beproef het. En hy sê volgens dit, kom ek help jy gauw, hy sê, in die context, beproef alle dinge en bou die goeie. Nie kroeg toe gaan, beproef alle dinge en bou die lekker nie. Ja, godsdienst kan die woord van die Here steel, vir hulle eie valse, heidense gedagtes. Beproef alle dinge, bou die goeie. Maar as jy 'n woord van die Here kry, Wayne, die woord sal in jou hart vaststeek, en die Heilige Gees sal jou bly herinner, dit sal so klop wees op die deure van jou hart. En dan moet jy begin bid oor die woord. Halleluja. God praat op verskeie maniere, Pastor Karl het 'n paar wonderlike goed gesê. Maar kom ek sê vir julle, jare terug, ek moet stop, ek sal vanavond aangaan. Jare terug, toe ek so begin het met die bediening, het ek gedink, as die Here myself, en as so 3 blindes wat begin sien, en doos het hoor, gaan die crowds kom, o, die Here weet, maar meer die salwing gekom het, en meer die mense weggehardloop. Want as die salwing begin werk, jy preek nog as kree, duivel uit die iemand uit, en sulke type goed. En, toes dat tye wat net 3 mense opdaag, of 4 of 5 of 15 en, maar wat ek nie raak gesien die daai tyd nie, was regtig die honger mense, en dit was eintlik nie 'n plek om die om die getalle te bedien nie, maar individuele op te lei deur die salwing. Die salwing is besig om 'n span op te wek, en ek kon dit net nie sien nie, ek was te stupid. Ek wil net manifestasies sien, ek wil net sien die Here werk. En dus ek eendag vreselik mismoedig, ek onthou Fransjoukie was 'n baba, die vorige Sondag het ek hom nogal in die aandiens, dan in Fiano Hotel te vergeet te kom in hy sal. Ek kom by die huis aan, ek sê vir Adrie, waar is die kind? Sy sê, nee, maar jy die kind gebring. Ek sê, o, heerlijke, die kind is nog in die hotel toe gesluit. Jaag terug hotel toe, daar lê klein Fransjo in sy wiegie daar so. Renier sal jou baie stories kan vertel, hy. Daar was kere wat tot my vrou gesê het, sy is nou dik vir die story, sy gaan huis toe, en preek ek maar vir die stoele. Want daai een nacht toe ek so vir die stoele preek, hoor ek sy stem hoorbaar, soos Jesus sy stem gehoor het, dis my geliefde seun en welbaar, toe sê, as jy my stem kan hoor wanneer jy alleen is, gaan jy my stem kan herken wanneer jy tussen baie is.
Toe begin ons met selgroepies. Zeg maar, ook op selgroepies, jyre, ek soek die getalle. Ek wil ons rein naar banke preek. Wat is selgroepie, selgroepie? Selgroepie is eindelijk een bedieningsspan wat bezig is om voorbereid te worden door die salving. One-on-one training over anointing. Halleluja! Een selgroep is meer krachtig as een groot gehoor. Die Heere sê, as jy een woord van kennis en profetie kan kry tussen 4, 5 tot 15 mense, ga jy een woord van kennis kan kry tussen die 5000 mense. Ek sê, Heere, dis goeie nuus. Ek sal aangaan. En toe sê ek vir die Heere, I will stay in my ministry as long as I can discern your presence. Solank as u hand met my is, Heere, in die gemanifesteerde teenwoordigheid van die Heilige Gees. En ek het gebid, Psalm 51, wat David sê, heilig en onreinig, of reinig my met hysop. Hy sê, laat die Gees van God net nie van my wijk. En tot vandag toe is dit een deel van afhankelijkheidsverklaring, die meeste dienste, voordat ek op hierdie kansel kan klim, dan sal ek my gaan verneder onder die hand van die Here. En ek sê vir iets wat ek nooit vir julle weet het nie, maar van my ouens wat close is, vra vir Andile, I went to the back and I kneel. Ek gaan kniel op my toilet en ek sê, Here, ek is niks, U is alles. Weet julle hoekom doen ek het? Want een paar jaar terug, toe net voordat ons begin het, het ek en my vrou al onder in die dorp, by ook in tak in die dorp, man, ek het op Saterdag soveel boerenworsrolle verkoop, daar so by die taxi ring, net om my huisgesin te verzorg, om die evangelie te verkondig. En ons het een klein koffieshoppie daar gehad, en die koffieshop het in een bedieningscentrum vaner. En ek onthou die een dag, ek kon glad nog die Engels praat nie. En the Lord says, I have not called you for a nation, I have called you for the nations. In my name, every tongue and every tribe, every knee will bow, every tongue will confess that I am Lord. You preach this gospel to all the nations. Ek gee jou mandaat vir Afrika, ek gee jou mandaat vir die nasies. Jy vra my die nasies, ek gee jou die uithoeke van die aarde. Bly in jou roeping. Ek sê, Here, hoe gaan ek in my roeping bly? Ja, hoor nou, hoe doen die Here dit? Ek laat die nies uitgaan by die koffiewinkel, ek sê asseblief, die Here sê vanaand gaan ons vir die siekes bid, laat die nies loop, allemaal wat lam, tam, siek is, laat hulle kom, die levende waters, die Here gaan hulle gezond maak. Die aand toe ek by die koffiewinkel instap, en wat my herinner het aan dit, ek vat die ou Afrikaanse Bybel, man, die Bybel val so uit mekaar, het so ou brein Afrikaanse 53 vertaling, ek het net die Bybel, en kom ek sê vir iets, een man wie sy Bybel stikkend is, sy lewe is gewoonlik heel. Een man wie sy Bybel heel is, sy lewe is gewoonlik stikkend. Ek vat die ou stikkende Bybel gister, en die Here herinner my aan hierdie ding, en die Here sê, ek vat jou terug, na jou eerste liefde vir die salving, en sê vir my kerk, ek vat my kerk terug, na die eerste liefde van my teenwoordigheid. Ek onthou, ek stap met die Afrikaanse Bybel, in die koffiewinkelkie, en Pastor Mathias, all the people who are Portuguese and Greek, we was nou Afrikaner, daar is iemand, hulle, al wat ek van hulle kan daak verstaan en uitlees, as hulle in tale bid. Daar is niks, daar is net Grieks en Porras. Ek skrik myself uit my geloof uit, ek vergeet skoon die woord wat ek preek, hier staan ek met die Afrikaanse Bybel, ek het nog nooit eers die Engelse Bybel oopgemaak. En hierdie was in 1999, Ek hardloop in die toilet en hier maak kniel op die toilet. Ek sê, Here my God, help. Toe ek in die kamer uitstap, so ek in die vertrek instap, toe val die Gees van God oor die mense. Van hulle sak neer, van hulle begin huil, een of twee duivels gaan uit mense uit. En die Here genees, een vrou, haar naam is Fatima Alexander. Haar man kom die tweede dienst nou hiernatoe. Die eienaars van Anina. Die Here genees haar van 'n keelkanker. Daai aan bonatuurlik en Fatima is nog steeds 100% genees. Weens die salwende krag van die Heilige Gees. Jy sien as mylpale. Maar hy mylpaal is 'n padwyser. En het wys jou wat hy op jou lewe gesit het. Het wys jou wie hy is en wat hy kan doen. Nie vir die openbaring van vlees nie,
Want vlees en bloed kan die koninkryk van God nie deelagtig word nie. Maar het wys jou tot eer en lof van sy heerlikheid. En ek wil hierdie gemeente uitnooi, wat ons vir ons spasie maak, is dat ons in competitie of beter wil wees in ander gemeentes nie. Maar die andersheid van die geer, van die salwing, wat op hierdie plek rus. En hierdie laaste uur, luister mooi van my, daar is een groot rebellie, volgens Thessalonians, a great falling away, but at the same time a great awakening over the whole world. En jy sal moet kies aan watse kant jy gaan wees. There's a great falling away. A great falling away. There's no place for casual Christianity. The kingdom of God is not for casual Christians. Maar die wat soekers van die koninkryk sal met geweld in besit neem. Dis die ding. Soek al eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Hy sal al die ander dinge in elk geval byvoeg. Kerk van Jesus, moenie in 'n plek instap en dis net jy. Jy wil vir die Here iets doen en jy sien is net jy nie. Dis nooit net jy nie, is jy en hy. En jylle is een. En wanneer die mense in die uit opdag, sê ek vir jou, God, who sees you in secret, because he is in secret, he will reward you in the open. As jy daar uitstap, gaan iemand sien, jy was met Jesus. Iemand gaan ervaar, jy was nie by een mens vir wysheid nie, jy was by God. Halleluja, as dit nie so nie, broer. Lig jou kop op. Mornay, iets vir lifter of jou het. Blessing, take that anointing of Holy Spirit. Vat hy roeping. Take up that calling. Moenie alles met die vlees wil uitredeneer nie. Let God be God. En sê, Here, van hoor sê, het ek van u gehoor. Maar nou, my oë, die gesien. Ek lees vir jy, ek was met hierdie begin het seker, want dit is my skrif van vandag. Sorry. Jesaja 50 vers 4 is 'n profesie oor Jesus, die kondisie en sy ingesteldheid van sy hart in opsigte van die salwing, en hoe die salwing hom gelei het tot gehoorsaamheid. Onthou Hebreërs 5 vers 7 sê hy, al was hy die seun van God, het God vir Jesus kon gehoorsaamheid leer deur die dinge wat hy gelei het. In Jesaja 50 vers 4, die som dat hierdie profesie in vervulling kan kom, of die kans dat hy in vervulling kon kom, wat in vervul is aan die kruis, is 0,000000, ek dink met 6 nulle agter, 1% kans, dat so profesie in vervulling kan kom. Daarom is die Bybel die woord van God. Is dit nie fenomenaal? Hy sê, ek gaan hom stadig lees, dan sê hy agter my aan, en die Here, Here, het my 'n geoefende tong gegee, dat ek kan weet, om die vermoeide te verkoop met sy woorde. Hy wek my elke môre. Hy wek my oor om te hoor soos sy disipel. Die Here, Here het my oor geopen. Ek was nie wederstrewig nie. Ek het nie agteruit gewyk nie. En dan gaan hy aan en sê, en ek het my rug gegee, dat hulle het moes oopskeer en stik in slaan. Ek het my gesig gegee, dat hulle moes dit stik in slaan. Ek het my baard gegee, dat hulle het moes uitruk. I didn't hide my face from shame and spitting. I set myself as a flint. Daarom was Jesus gesalf met sy vreugdeolie, bo sy metgeselle, want hy die geregtigheid lief gehad. En hy die sonde gehad. Dis 'n hartskondisie. Dis nie 'n godsdienstige aksie nie, dis 'n hartskondisie.
Kom op die plek, die heiligheid van God, waar je die sonde haat, enige onaccuraatheid, enige iets wat zijn naam niet kan verheerlik nie, begin dit haat. Enige film wat Jesus' naam uiterlijk gebruikt, begin het haat. Enige iets, begin het haat. Krijg een verafskiewing, enige iets wat jou kan verhinder en kan probeer, en mag probeer stop om sy volheid te betree. Begin het net haat en krijg sy gerechtigheid lief, jou eenheid met hom. Soos Jesus vir Filippus sê, as jy my sien, sien jy die Vader. Halleluja. Ek het een begeerte dat die kerk van die Here, oor ons waar ons gaan, as mense jou encounter en sê, toe ek in jou oog kan kyk, sien ek vir Jesus. Toe ek jou hart ervaar, toe ervaar ek die Vaderse liefde. Toe jy jou handen na my uitstrek en vir my bid, toe kom die teenwoordigheid van sy Gees oor my. Dit is my begeerte vir u en die kinderse kinders vir 2022. Kom ons allemaal staan op. Jesus, ons verontmoedig onszelf voor u. Wil jy net die handen ophef vir 'n oomblik nie? Sê, Here, Here, gee my die geoefende tong. Raak my tong aan met u vuur, zodat ik je vermoeide kan verkoek, zodat stromen en fonteinen van lewende waters uit my binnenste sal vloei. Wek my ook elke môre, wek my hart op, Here, wek my oor om te hoor, laat ek u kan volg. Here, laat my hart nie wederstrewig wees nie, laat ek nie agteruit uitwyk nie. My Heilige Gees, kom leer my die eindtyd bewegings gehoorsaamheid. Kom leer my geloofsgehoorsaamheid. Kom lei my na groen weivelde en waters waar daar rus is. Lei my aan die spore van geregtigheid vir u naam ontwil. Nie vir my naam nie, nie vir my toekoms nie, maar vir u lof en u heerlikheid, Here. Ons keer terug na u. Ons sê vir u, kom salf ons opnuut in die almagtige naam van Jesus. Aan u alleen is die lof, die koninkryk en die krag tot in alle ewigheid. Ons loof u, Here. Ons gee u prys. Amen. Dankie Vader. Dankie Vader, sta net so, laat die Heilige Gees net bedien. Wees het bewus van sy absolute teenwoordigheid. Vader, in die naam van Jesus, kom ek ten enige rebelse gees van ondermyning en intimidasie, rebellie. Ek kom ten enige iets wat die kinderse ore probeer stuit om die stem te hoor. Ek bestraf een dowe, stomme gees wat die kerk aanval in Jesus' naam. Ek kom in die naam van Jesus deur die bloed van die lam. En ek sê, Here, reinig ons. U geef ons een oor om te hoor. U skep in ons die vermoë om die teenwoordigheid te onderskei. Ons sal in plekke instap en ons sal een woord van die Here hê. Ons sal een aanvoeling van die Heilige Gees hê. Ons sal u as 'n inner witness hê, 'n innerlike getuie. Die woord van die Here sal in ons harte opspring. Wanneer ons in ons gebedskamers is, sal u met gesigte en beelde, profetiese beelde van mense en familielede en geliefdes in ons harte oplaat kom, Here, soos 'n fontein vir wie ons moet bid. En die woord sal ons, die gees sal ons mond vol met die woord. En die woord sal uitgaan skerper as enige tweesnede swaard. En die woord sal doen dit waarvoor het gestuur is. Heer, in ons besigheidswêreld, laat ons nie enige contract teken nie,
Maar ons net die dinge vat, die deure wat u self oopgemaak het, u maak deure oop en u maak deure toe. Ek bid Heilige Gees, u wys my, hier's 'n mense se lewens deure wat God self toemaak en ons probeer dit oopdruk. En Here, ons aanvaar, as u deur toemaak sal geen mens daai deur oopmaak nie. Maar ek weet, soos u deure toemaak, maak u 'n deur oop. And I have set before you an open door which no man can shut, sê die Here. Ek sê vir u dankie Vader, u rig die voetstappe van die regverdige. U maak ons sensitief en afhanklik van u. U stuur 'n honger in ons kinders harte, 'n honger na u woord, 'n honger na u stem, 'n honger en dors na u teenwoordigheid, meer as die honger na kos, na voedsel en drank. Sê vir u dankie Heilige Gees. Here, aan u alleen al die lof en eer. En ons verklaar alles wat teen ons toe vertrou behoort aan u. En ons wil u daarmee aanbid. Ons wil ons u met ons harte loof. Ons wil ons lewens neersaai as 'n saad, want as die lewe van Christus. Ons leef vir ons leef in die Christus lewe. Die woord wat ons ontvang, Here, is saad aan die saaier. Ons gee daai saad. Laat dit openbaring bring en lewe en genade aan die wat dit hoor. Here, u liefde in ons harte, wat u in ons harte uitgegiet het, gee ons as 'n saad. Laat dit veel vrug bring, laat dit soveel mense vry maak en nuut maak en heel maak. Maar Vader, ook die voorsiening en finansies, dankie vir saad. U gee saad aan die saaier. Vandag wil ons Jan bid daarmee. Ek bid oor mense se finansies, Here. Dankie, Here, dat ons nie you snatch us out of this survival mode. Ons gryp nie net na grashelmpies nie, ons gryp na U wil. Ons gryp nie elke ou kontrakkie nie. Mense is mense hier so. Jy staan dalk op die voorhand om 'n kontrak te teken. Die Here sê wees versigtig, maak seker is God se wil. En vra jouself die vraag, hoe gaan die Here in hierdie saak verheerlik word? Want lig meng nie met duisternis nie. In die naam van Jesus verklaar ek, die seën van die Here maak ryk en hy voeg geen hartseer daarbij nie. The blessings of the Lord make a rich and God add no sorrow to it. Die seëninge van die Here bring nie sweet oor jou aangesig nie. Dit gee jou vryheid in die gees. Ek gee prys, o Vader. Dankie, Here, dat ons sou voorreg het om U te ken in ons tiendes, ons offergawe, ons eerstelinge. Ek spreek 'n seën uit oor elkeen. Laat elke saad, alles wat ons saai, laat dit die Here verheerlik. En hierdie aarde vul met die kennis van die heerlikheid. Dus wat die seewater die seebodem oordek, in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Amen en amen en amen. Kom ons gee die Here aan van prys. Ons gaan die Here aanbid, ook met ons offergawes en ons tiendes. Maar terwyl ons het gereed kry, weet die sakkies gaan verbykom en die kaartmasjientjies is hier voor en alles. Jy ken al die story. Maar ek wil jy nooit kom vanaand. Vol vanaand gaan ons vir baie mense bid. En baie mense bedien. En vanaand gaan ek met u ook aan met die woord. Om u sensitief te maak vir die stem van die Heilige Gees. Wie van julle wil die Here se stem hoor soos nooit van tevore nie? Amen. Dit is vir sulke mense. Mag die Here u seën. Baie dankie. Dankie Renie. Kom ons gee die Here hand van prys. Dankie. Broken home. I believe the curse of sin is broken. When they roll away that stone, I believe,
as I bow for you, Lord. I will rise in confidence. I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. And no matter where I go, and no matter where I've been, I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. I believe that the walls start falling when I fall down on my knees. I believe that the lame will go walking and the blind will come to see. I believe that the gates around will tremble when the church begins to sing. I believe. As I bow before you, Lord, I will rise in confidence. I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. And no matter where I go, and no matter where I've been, I will see your goodness, Lord, in the land I'm living in. Sing to the daughters, sing to the sons, to every generation. Look at what the Lord has done. Sing to the Een groot dank van Prijskerk. Halleluja. Wat een wonderlijke dienst. En alle eer aan die Here. Ek wil net die vraag vir 2 minute van die tijd. Ek kan vinnig die sitplekke inneem. En net een paar aankondigings van my kant af. Rakende alles wat gaan gebeur in die volgende paar weke. Soos u weet, soos aangekondig, het ons vanmiddag een speciale aanbiddingsdienst. En ons wil u hartelijk uitnooi, die hele gesin, om ons te kom join vanmiddag 5:00. Ons te groot verwachting vir wat die Here gaan release op hierdie middag. En soos Pastor Fransjo gesê het, ons vertrou dat die Here gaan spasie maak, dat ons families kan bedien en hande ople en die Here regtig vertrou vir sy seun 4 jaar. So asseblief moet dit nie misluk nie, kom graag bietjie vroeër vir 'n bietjie fellowship in die koffiewinkel en dan gaan ons stiptelik om 5:00 begin. Soos u dan weet, het ons vandag begin met ons 21 dae vas. Vandag is dag 1 en u sal kan sien op ons sociale media platforms, daar is 'n paar guidelines wat u kan volg as u nie seker is wat om te vas of hoe om te vas nie. Soos u kan sien, u kan daardeur lees of selfs van ons kom sien. Ons sal graag met u ons harte wil deel rakende die vastyd. Maar in die volgende 3 weke gaan ons elke weeksdag, dit is dan maandag tot vrydag,
gaan ons 5:30 die ochtend hier bij mekaar kom vir 'n gebedsochtend. So ons wil jy hartelijk uitnooi, as jy kan, asseblief wees deel daarvan, van maandag tot vrijdag 5:30 hier by die gemeente. Ons sal teen 6:30 klaar wees, dat die kinders nog steeds betyds by die skole kan wees, maar asseblief kom koop in hierdie tyd, en kom wees deel elke maandag tot vrijdag, en aan saterdag gaan ons gebedsochtende aan, om 8:00 die ochtend. So moet dit asseblief nie misloop nie. Dan wil ons net vra, koop asseblief hierdie datum uit, sit het vast in die dagboek, die 24ste tot die 26ste februari, het 3C hulle jaarlikse konferensie, en hulle thema hierdie jaar is Anointed to Multiply, so asseblief hou die datum op die 24ste tot die 26ste februari, en nader aan die tyd sal ons vir u meer besonderhede en details gee, rakende hierdie konferensie. As ook het ons Vision Kids vandag begin met 'n nuwe thema in die regte rigting. Ons wil jy graag aanmoedig, gaan maak 'n draai by ons kinderkerk. Daar is 'n paar veranderinge wat plaasgevind het. Gaan kyk hoe lyk dit en moet asseblief nie kinders by die huis los nie. Ons het 'n fenomenale program wat ons met hulle hardloop. So dit is dan elke Sondag met ons 3 dienste in die regte rigting met ons Vision Kids span. Dan laasweek het ons vir u 'n vraelys uitgedeel om u hart te hoor aanrakende ons diensttye en lidmaatskap, en ons wil regtig uit ons harte uit sê baie baie dankie vir elkeen se inset en terugvoer. Dit word regtig opreg gewaardeer, en ons het deur al die kriteria gegaan, ons het deur al die lyste gegaan, en eerstens wil ons ook net baie dankie sê vir almal se bereidwilligheid om betrokke te raak by ons departemente. Dit het ons regtig ons harte aangeraak om te sien hoe u wil deel word, en as u dit dalk gemis het, wil ons nie, u moet uitmis nie, as u laasweek nie was nie, asseblief gaan maak 'n draai in ons boekwinkel, vat net 2 minute en vul asseblief daardie lys in. Ons sal graag u besonderhede wil kry en ook met u wil connect in hierdie tyd. Wel, ons het deur alles gewerk en daar was 'n groot ja gewees vir die 8:30 diens. So wat ons gaan doen, vanoggend was ons laaste diens wat ons 8:00 die oggend begin het. Van volgende Sondag af sal ons Afrikaanse diens 8:30 afskop. So ons het gesien baie mense dit verkies, en soos ons gesê het, ons wil graag u hart hoor rakende die saak, en ons wil saam besluit maak, en dit was ook op Pastor Fransjo en Adrie se hart gewees, maar hulle het gesê kom ons hoor eers wat die kerk sê. So van volgende Sondag af sal ons Afrikaanse diens om 8:30 begin, om dit net bietjie meer gerieflik te maak vir ons families as ook ons vrywilligers wat ons help in die oggend. So baie dankie vir die insette wat u vir ons gegee het daarom, en ons vertrou dat dit vir u ook makliker gaan wees, en ons sien uit om u dan hier te sien volgende week om 8:30. As ons volgende die tyd bietjie later skuif en ons tweede Engelse diens nog steeds baie naby is, wil ons u vra dat na die afloop van die diens om asseblief gebruik te maak van ons agterste hek. So ons wil graag die verkeer mooi laat vloei, laat u nie hoef te sit in rye en te wag nie, en die pluspunt daarvan, u sal dan nie agteruitkom verby in Jala Rock wat by die robot is, wat ook maak dat u vinniger kan oor die pad gaan. Ons sien baie kere wil iemand regstraai en die verkeer maak het nie altyd moontlik nie, dan hoop het op. So ons wil u vra om asseblief saam met ons te werk. U kan sien nie aan my regterkant, u linkerkant, kan u net agter verby die hek beweeg, en dan sal die pad so lei om dan hier by Njala Rock uit te gaan. Baie dankie vir u samenwerking as het daarby kom. Dan asseblief gaan ondersteun ons koffiewinkel, vir die wat vas, daar is vas kos, halleluja, en vir die wat nog nie vas nie, vir julle is daar heerlike koek beskikbaar. Ons vra, neem asseblief in kennis die wat vas en consider ons. So ons wil vra asseblief, as u dalk die koek buiten kan gaan eet, sal het ons baie help. Maar nee, dit is sommer 'n grapie, maar het sal waardeer word. Die pastoor het gepraat en ek kan nie teen hom gaan nie, so ek sal hier bo in die media room wees as iemand my soek na die tyd. Maar dit is nog steeds daar, asseblief, geniet 'n heerlike koppie koffie en 'n lekker stukkie koek. En dan geniet sommer een op ons ook. Kom, ons maak so. En dan wil ek net my laaste aankondiging, as het dalk moontlik die eerste keer is hier by die kerk, wil ons die graag mooi welkom heet, en ons wil u graag net ietsie gee van die leierskap af. So indien moontlik, is al enige iemand die vanmorgen as 'n besoeker hier, steek net die hand op, kan ons vir hulle 'n hand gee. Baie, baie, baie welkom by ons vanmorgen. En ek wil vra, hou net die hand so vinnig op tot een van ons altaarwerkers by u was. Of jy klein kaartjie gee en aangeheg, is al vouchers vir ons koffiewinkel. So op pad uit, draai asseblief rechts, na ons boekwinkel is al area vir jou,
en daar is klaar van ons leiders wat daar wacht. Oombaar net daar achter, baie baie dankie. Daar is klaar leiders wat wacht. Ons wil net vannacht hallo sê, jy beter leer ken, en een gratis cappuccino of dalk een waterkie, net wat jy wil hê, en net so 5 minuten vat om vannacht te connect. Baie baie dankie dat jy hier was vandag. Mag jylle een heerlijke geseende week hê. Vertrou die Here se seën op jylle rus, en dan sien ons mekaar in die week. Net dat jy weet, ons 5:30 prayer meetings is ook online, as het vir jy te moeilik is om in te kom op Facebook en YouTube. Mag jy geseende dag hê, baie dankie, die Here seën nie, tot ziens. En vir allemaal online, mag die Here seën, tot ziens. Baie dankie.